Ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus wat die weg en waarheid en die lewe is. Ek bid ook en ek vra vandag dat die Here wag natuurlik vir my mond sal plaas, my tong sal knoop dat ek natuurlik net sal spreek wat van hom af kom. Uh my liewe boetie en sussie, uh mag vir jou lekker koppie koffie, mag vir jou lekker 'n koppie tee en hoor wat het die Here hierdie week op my hart kom druk? Ons praat vandag oor lastering. Ek dink nie ek hoef iemand te verduidelik wat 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 lastering regtig beteken nie ons word elke dag geïdentifiseer uh, ons dit hier buitekant maar ja wat is lastering as ons bietjie kyk wat die Here op my hart gedruk het dit is om iemand sleg te sê om uit te tarte bespot of te vervloek om iemand met minagting te behandel om jouself met die allerheilige te vergelyk of uit te beeld en natuurlik as jy sy naam uitelik misbruik my liewe boetie sussie As ons kyk met met lastering wat op flieks is, as ons kyk hoeveel Engelse flieks daar is wat Jesus Christus gelaster word, hoeveel keer word God se naam daar uitgebeelde en selfs as ons kyk hoe vir al die Amerikaners, hoeveel keer word die God se naam tydelik misbruik of dit onkundig is of dit 'n gewoonte is op 'n ouene van die dag, uh dit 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 bringe wrang smaak in 'n mens se mond as 'n mens hoor hoe mense die naam van God misbruik uh, met soveel disrespek en uh, soos ek sê juis die heel moontlik deur onkunde mense het nie meer vrees vir die Here nie en daai eerbiedige vrees en respek is uh, duidelik nie meer daar nie en my, mense kom nie agter hoe kragtig hulle tonge is en dit wat hulle oor hulself en natuurlik oor die Here uitspreek nie ons sien daagliks van leiers en ikone Uh, wat wat op trone staan, wat op platforms staan en en self dink hulle is God hier buite wat menere is. En ja, het, ons ons sal lees in Handelinge 12 uh vers 22 en 23. Kan nie gaan lees van 'n man met die naam Herodes wat natuurlik beersy eie hoogmoed en eie ek en trots tot te val gekom en gesterf het Handelinge 12 vers 22 tot 23 en ja die woord is hard en duidelik in Spreuke 6 vers 16 tot 19 ja die Here sê vir ons hart en duidelik hy haat hoogmoed en 'n hoogmoedige mens sal natuurlik altyd tot te val kom die Bybel is vol bewyse daarvan Maar kom ons kyk vandag, kom ons kyk wat leer die Bybel ons van lastering. Dit wat die Here hierdie week op my hart gedruk het. Die eerste skrif wat ek met julle wil deel wat die Here op my hart geleë het is Exodus so, 20 vers 7. Drink hy koppies koffie, drink hy koppies tee en luister die skrifte wat die Here op my hart gedruk het. Ehm um, jy mag nie die naam van die Here jou God nie misbruik nie want die Here sal iemand wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Dit is hart en duidelik. Jy gaan pa staan vir elke uitspraak wat jy lewer. Dit sal nie ongestraf bly nie en dan as ons bikkie lees die skrifte wat die Here vir my gee het was nogal skrif Levitikus 24 uh ver 14 uh tot 17 ag 14 tot 16 hoor hoe hulle opgetree teen iemand wat gelaat het in die Bybelse tyd wat die Here deur Moses die profeet gespreek het uh luister mooi ek deel dit graag met julle vir die man wat gelaster het. Dis nou as iemand uh, die Here se naam gelaster het, uit die kamp uit. Laat almal wat hom hoor laster het, hulle hande op sy kop sit en laat die hele gemeente hom daarna met klippe doodgooi. Sê dan vir die Israeliete, elkeen wat vir God laster sal die straf daarvoor kry. Wie die naam van die Here oneerbiedig gebruik, moet die doodstraf kry. Die hele gemeente moet hom met klippe doodgooi. Dit geld vir Israeliete en vir vreemdelinge. Wie die God se naam oneerbiedig gebruik, moet sterf. Jy sien my liewe broer en sister, dit word hart en duidelik trek word die lyne getrek van hoe ernstig daai oortreding is. As ons kyk, nog 'n nog 'n ander rigting wat die Here vir my gegee, nog 'n skrif wat die Here op my hart kom lê het, is 2 Samuel 12:14. Daar sal jy lê sien dat ehm um, wanneer ons sonde pleeg, hier ons vir die vyand dit is nou natuurlik Satan die reg om vir God te laster in die troonkamer ek lees dit vir julle 2 Samuel 12 vers 14 daardie profeet Nathan vir Dawid kom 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 aanspreek en dit wat die Here op Nathan se hart kom sit het juis omdat Dawid in sonde teruggeval het met Bathsheba oorspel gepleeg het en indirek verantwoordelik was vir Urijah se dood ek lees vir julle wat wat die optrede daar was of wat die woord daar sê maar omdat jy deur daardie dade dit is die sondes wat hulle gemaak het die vyand van die Here en uh, aanleiding gegee het om hom te laster sal hierdieselfde kind wat vir jou gebore is sterwe en ja op die ou nivedag het die kind gesterwe so daar was vir elke aksie is daar 'n reaksie en uh, dit wys jou manet as ons en ons sondes lewe en ons gehoorsaam nie God se woord nie hoe satan in die troonkamer inkom van God te bespot te maak en hom natuurlik uittart en laster dit is wat daai skrif vir ons leer so ons moet heilig lewe ons diene heilige almagtige God en die woord se so uh, wat help dit ons noem hom Here Here ons gehoorsaam nie die woord die baie belangrik voorbeelde van lastering wat die Here op my hart kom druk het wat ek graag wil hê jy kan notas maak jy kan self dit gaan lees is 2 konings 18 vers 18 tot 35 en dan 2 konings 19 vers 9 tot 13 daar sal jy net sien hoe kom die hoe kom uh, Hoe kom laster hulle, kom tart hulle vir God uit, ander konings van Assirië, hoe maak hulle bespotting van van ons hemelse God en eh uh, tart hom uit, te maak 'n bespotting van hom en ja, op 'n oune van die dag hoe die Here optree Die en daai eie enste mense wat hom natuurlik laster en van hom op spot maak en natuurlik van Israel se God te bespotting maak. Euh nog 'n baie baie uitstekende skrif wat die Here vandag op my hart gelê het wat ek moet met julle praat en met julle deel is Matteus 13 ag Matteus 2 vers 31 tot 32. Euh Matteus 12 vers 31 Uh, tot 32. Luister baie mooi wat die Here hier sê. Luister mooi, dis Jesus Christus wat hier praat. Daarom sê ek vir julle, elke sonde en lastering kan die mense vergewe word. Maar die lastering teen die Heilige Gees kan nie vergewe word nie. As iemand iets teen die seun van die mens sê, dit is nou Jesus Christus, kan dit hom vergewe word. Maar iemand maar as iemand iets teen die Heilige Gees sê, he, kan dit hom nie vergewe word nie. Nie in hierdie bedeling nie en ook nie in die komst, toekomstige nie. So dis hart en duidelik, daar's vergifnis vir genade vir elke son nie, buite enige son vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees laste. Dit dit word hart en duidelik in die woord uitgespreek en aan on ons gewys. Jy kan selfs sê die woord wat Jesus hier sê al, al word Al, al laster jy die seën van die mens. Dis Jesus Christus kan dit jou ook vergewe word. Maar as jy laster teen die Heilige Gees, is daar nie vergifnis, is daar nie vergifnis nie en ehm um, dis die enigste sone wat ook nie kan vergewe word nie. So Jesus trek hier 'n lyn hard en duidelik en dit is goed om dit op jou hart te skryf en te weet as iemand laster voor jou, weet jy wat om te sê en voorberei te wees wat dit aanbetref. Ek wil julle terughat na een by eenkoms toe so 'n paar dae terug daai byeenkoms ek ek neem aan dit was 'n Sondag gewees uh wat wat mense bymekaar gekom het in Suid-Afrika op 'n paviljoen die FNB Stadion en daar was gebid gewees. Daar was 'n bymekaar-kom sessie wat die Hindu's en die Islamse en die Boeddisme en Christene saamgeroep is om op daai paviljoene te gaan sit. Dit was 'n Sondag gewees en uh hulle hulle het gebid vir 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 God, vir korte ingryping vir vrede in die land en ek weet nie wat al 'n alreëne maar die hele dag was dit nou 'n opvoering en elke liewe persoon wat wat opgeroep is het nou daar kom bid vir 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 vir, vir, vir sy grot en um, ek wil vandag vir julle sê dat ek het totaal en al daarmee gebors. Ek dink enige persoon Wat lief is vir die Here Jesus Christus, wat ook lief is vir ons Vader. Die Bybel is hart en duidelik dat dit is die getuieskrif van God se almag en dat ek vandag vir julle sê, eh uh, die mense word blind en doof gemaak deur Satan hier buite. Dit is hart en duidelik dat daar baie mense is hier buitekant, selfs Christene wat dink God en Satan sit hand om die blaas daarbo en hulle geniet die show, eh uh, dit wat hulle op aarde sien. En ek kan vandag vir julle sê, dit is 'n leuen uit die put van die hel uit. Waar het jy in jou lewe sien dat Hindoe se en Islam en Boeddhisme en Christene nou somme samehande vat en uh, ja laat laat mense nou vriende is uh, hand om die lyf is jy weet die woord die Here het vir my hart en duidelik het die Here vir my skrifte gegee om dit te bevestig wat ek nou gaan sê en, en weet jy wat drink hy koppies koffie drink hy koppies tee geniet het, wat die Here op my hart gedruk het juis op hierdie byeenkoms wat plaas gevind het wat Hindus en Islam en Boeddhisme en Christene somme hande vat en bid vir watter god dit ook al is weet ek nie maar daar's al nooit vrug en seën of so by een konwes wees nie. Die Here, die eerste skrif wat die Here vir my gegee het, is Eksodus 20 vers 2 tot 7. Ek lees dit uit die 1933 53 vertaling. God is 'n jaloerse God. Dis wat die woord hard, hard en duidelik natuurlik vir ons sê. Ek lees dit vir julle. Ek is die Here jou God. Eksodus 20 vers 20 2 tot 7. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawe slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak wat bo in die hemel es of wat van wat onder op aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nee jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie want ek Die Here, jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders aan die derde en aan die vierde slag van die wat my haat, en ek bewys my barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my geboeë gehoorsaam. Jy mag nie die naam van die Here jou God nie uydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. My liewe boetie en sussie Die woord is hart en duidelik wat die Here op my hart gedring dat God is 'n jaloerse God. Jy sal die Here nooit met sonde behaag nie en ja, ons gaan nie vir aan om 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 hom te blaas het of om hom lyf sit met ander valse gelowe nie. Jy kan nooit die hemelse God nooit die hemelse God met aardse gode kom gelykstel nie. Jy gaan jou vinger verbrand, jy gaan totaal en al natuurlik tot 'n val kom. Twee baie baie belangrike skrifte wat die Here vir my gegee het om my saak te stel en ook te te motiveer met dit wat ek sê, dit wat ek praat hierso is 2 Korintiërs 6. Ek lees dit van vers 14 af. Uh, ons lees vers 14 tot 16. Luister mooi wat die Here hier sê. Moenie met ongelowiges in dieselfde juk trek nie. Hoe kan daar vernootskap Wie is dit sin reg en onreg? Hoe kan daar gemeenskap wees tussen lig en duisternis? Hoe kan daar eensstemming wees tussen Christus en Beelial? Hoe kan 'n gelowige dieselfde belange hê as 'n ongelowige? Hoe kan 'n ooreenkoms tot stand kom tussen die tempel van God en afgode? My liewe boetie en sussie, ons almal weet groot en klein, jonk maar oud, dat olie en water meng nie hartenduidelik en dit is hoe die Here oor hierdie oortreding voel. Dit wat gebeur het, daai FNB, uh, daai stadion, daai byeenkomste, dis hoe die Here daaroor voel. Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het was Jesaja 5 vers 20. Ek lees dit vir julle, luister mooi. Elende wag vir die wat sleg goed noem en goed sleg, wat duisternis lig maak en van lig duisternis, wat bitter soet noem en soet bitter. Hart en duilik, praat die Here kragtig deur hierdie skrif. En weet julle, die laaste motivering wat die Here vir my gegee het om hierdie optredes aan julle te bevestig, is Daniël 2. Ek lees vir julle Daniël 2 vers 39 tot 43. Hoor hierdie kragtige skrif. Ek lees hierdie stukkie wat die Here vir my gegee het in my Bybelstudie en dan die uitklaring wat ons ontvang het van die Heilige Gees. Na uh, na i sal 'n ander koninkryk na vore kom wat nie so belangrik as die van Isa wees nie en daarna 'n derde en die een van brons wat oor die hele wêreld heerskappy sal voer. Die vierde koninkryk sal so sterk wees soos yster. Yster vergrys alles en stamp dit fyn. Soos yster wat alles vergrys, so sal die koninkryk die ander fyn stamp en vergrys. Uh, ek sê dit. Die voete En die tone deels klei en deels yster wat u gesien het, wys op 'n koninkryk wat verdeeld sal wees. Baie baie belangriker, wat wat verdeeld sal wees, dit sal iets van die sterkste van yster hê, want soos u gesien het, is daar yster tussen die klei. Die tone in die voete, deel van yster en deel van klei, wys dat die koninkryk deelsterk deelswak sal wees dat u gesien het dat die yster met met klei gemeng is daar sal onertrouerigheid tussen die mense wees maar hulle sal nie 'n een eenheid word nie net soos yster nie met klei meng nie ok dit was die skrifgedeelte wat die Here vir my gee Daniël 2 eh uh, Daniël 2 vers 39 tot 43 en toe gee die Heilige Gees vir my die uitklaring daarvan wat ek baie baie graag ek het die Here gevra of ek het net ditlik met julle kan deel en ek glo dat uh, die Here ook maar doel en 'n rede definitief daarmee het dat ek dit met julle deel. Um, ek lees graag vir julle. Okay, die uitklaring is soos volg. Tans die toestand in ons land, deel swak, ongelowiges en deel sterk. Hulle sal nie 'n een eenheid kan word nie, want swak, dit is die klein en sterk uister kan nie meng nie ook hoekom F&B staan ons se by eenkoms nie kan vrug dra nie hulle het uister en klei probeer meng so dis hart en duidelik dat uister en klei meng nie net soos olie en water ook nie meng nie en laat die Here dat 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 dit de dra definitiefie God se goedkeuring weg. Ja, dit is die verduideliking van die Heilige Gees af. Dit is verstaanbaar want die woord is hart en duidelik dat ehm um, God, jy kan nooit die hemelse God met met aardse gode kom vergelyk nie en ja, die woord praat hart en duidelik. Ons weet almal, daar's net een skepper van hemel en aarde. Die woord sê, daar kom 'n tyd wat elke valse god wat nie hemel en aarde geskaap het nie, sal verdwyn onder die onder die hemel uit. Ek lees vir julle in die volgende skrifte maak die Here dit hartenduidelik hoe hy oor afgode of afgodsdienst voel, selfs valse gelowe. Hierdie is sondes wat tot die dood gelei het. Vandag wil wil ons dit goed praat. Die mense hom wil dit wat vir die Here so gruwelik in sy oë is, wat tot die dood gelei het van mense. Vandag wil die mense hom dit goed praat. En ek lees dit baie baie graag vir julle. Die Here wil ook hê dit druk op my hart om dit met julle te deel. Ek deel dit graag met julle. Oké, okay, die eerste skrifgie wat die Here vir my gee is Deuteronomium 13 vers 5, Deuteronomium 13 vers 5. Daar sal jy lees profe, 'n profeet of 'n sonne wat tot die dood gelei het 'n profeet of 'n droom uitler wat iemand aanwys om in opstand te kom teen die Here. Dis waarvoor 13 Deuteronomium 13 vers 5 voorsta en dan Deuteronomium 13 vers 15, Deuteronomium 13 vers 15. Al die inwoners van 'n stad wat vreemde gode dien met alles daarin, selfs die vee Alright, dit kom deur op op afgordiens afgordas mense afgord of afgordiens betrokke is op daai stadium moet al die inwoners van die stad met hulle vreemde wat die vreemde goede dien met alles daarin self die vee moet natuurlik 'n uh, uh, uitgeroei word en tot 'n vaal gebring word. De Deuteronomium 13 vers 9. Iemand se broer of 'n vrou of 'n seun of 'n dogter of 'n boesemvriend wat hom wil verlei om ander gode te dien. So as jy iemand verlei om 'n ander god te gaan dien, Hindu, Boesne, Boeddisme, 'n uh, uh, Islam geloof, watter geloof dit ook al is, enige vorm van afgodsdienst, dan kan dit jou natuurlik, moet jy daai persoon uitroei. Dit was sones wat tot die dood toe gelei het en dan uh, Deuteronomium 17 vers 5 'n man of 'n vrou wat die son, maan of ander hemelliggaam aanbid, dit is alles valse gelowe. Verdaag baie Islam gelowe, Boeddisme, Hinduïsme, uh, valse afgodsdienste. Verdaag dat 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 soort dit was sonde wat tot die dood gelei het. Dan gee die Here vir my Levitikus le Fitikus 20 vers 2 iemand wat sy kind aan Moloch offer as jy jou kind opoffer aan afgodsdienste uh, uh, ja dit is waar uh, enige vorm van afgods of dit vrymes of hy satanisme of die oproep oproep van voorvadergeeste rituele enige iets waar daar afgodsdienst betrokke of valse gelowe definitief uh, deure wat jy oopmaak natuurlik om uh, laat laat satan dat jy ja jy maak deure oop dis 'n sonde wat tot die dood gelei het as jy dit in die Bybel se tyd doen het hulle jou natuurlik doodgegooi met klippe. En dan eh Natuurlike Eksodus 22, Eksodus 22 vers 20 enig een wat aan enige god behalwe die Here offer, soos jy offer bring aan 'n valse god. So dit is hard en duidelik. My liewe broer en suster, dat hoe vinnig jy die deure vir Satan kan oopmaak. Ja, en vandag is daar genade. Jesus Christus bring vir ons die genade deur jou geloof in Jesus Christus. Dis nie 'n Buddha of 'n Mohammed nie. Jy kan jou sondes vergewe kry net op een manier, in sy naam is koning Jesus Christus. En ja, de, vandag gooi ons jou nie met klippe dood nie. Vandag kan jy genade ontvang deur jou liefde en jou geloof in Jesus Christus kan jy vergewe word van daai sondes. Maar dit is sondes wat tot die dood lei, sondes wat die deure, die geestelike deure in jou lewe oopmaak vir die moon om 'n vririge valle engeel op binne jou lewe, um binne jou liggaam te kom bly. Onthou, jou liggaam bestaan uit die siel, gees en vleesheid. So hierdie tipe sonde wat ek nou vir jou gelees het, maak deure oop vir 'n bose mag van Satan om deel van jou lewe te wees. Ek wil dit vandag hart en duidelik stel. Daar is geen ander God nie. Die, die Bybel sê dat hart en duidelik in Jakobus 2:19 sê die woord glo ons daar's net een God. Die bose magte glo dit ook en wat doen hulle? Hulle sidder van angs. Hulle sidder van ang. Daar's net een God, daar's geen ander valse geloof, ander valse afgode of afgodsdienste. Daar's een God. Dis die God 31, God die Vader, Seun en Heilige Gees en ja, Jesus Christus, hy's die Seun van die mens, hy's Christus, die Seun van God. Daar's niemand anderte soos hy nie. Die Here gee vir my twee skrifte wat ek graag wil hê. Ek moet dan julle lees Ehm um, ons lees die eerste skrif in 2 Korintiërs 4 vers 4 en dan die tweede skrif 2 Korintiërs 4 vers 18 ek lees dit vir julle ek lees dit vir julle hulle is die ongelowiges Ongelouig is wie se verstand deur die god van hierdie wêreld verblind is sodat hulle die lig van die evangelie nie kan sien nie. Dit is die evangelie wat die heerlikheid van Christus wat die beeld van God is. En dan vers 18, ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is is ewig. Die satan maak mense blind en doof vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Dit sien ons daagliks in 'n uh, 'n uh, uh, die buitekant dat mense blind doof gemaak word hulle sien maar hulle sien ook nie hulle hoor maar hulle hoor ook nie ek wil vandag vir julle sê daar's een God daar's net een weg waarheid en lewe sy naam is Jesus Christus Johannes 14:6 niemand kom na die Vader toe behalwe deur hom nie deur Jesus Christus hy is die weg die waarheid en die lewe niemand kom in die hemel behalwe deur hom nie ek wil vandag vir julle sê wie is ons ware vyand hier buite kan wat leer die bybel ons ons vyand is nie witbrein of swart mense ons ware vyand is Efesiërs 6:12 ons vyand is nie teen vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lig so my liewe broers en susters jou vyand is nie witbrein of swart mense nie jou vyand is die gees wat van binne af uit die persoon uit manifesteer en dit is hoekom Jesus Christus vir ons kom leer te boom word aan sy kruis te geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra en 'n slegte boom kan nie goeie vrugte nie. En dis hoe jy identifiseer watter gees binne 'n persoon is. As as 'n persoon sê hy's 'n Christen en Jesus Christus uit die Heilige Gees in hom en hy lewe in sonder wil ek vir jou sê sy bewys van bekering is vals en die gees wat binne hom, hom is wat uit hom uit manifesteer is nie opreg van God af nie. My liewe broer, suster, die Here het my eendag gestuur vir 'n bevryding in die Vrystaat en terwyl ek die bevryding op die persoon gedoen het op 'n jong man, jong seun, het hy vir God gelaster en hy het God sleg gesê en vervloek en uitgetart en bespot terwyl ons die bevryding gedoen het en op 'n stadion uh vao uh, ek omgedraai wat ek vir die Here in my gees gesê het Here jy hoor hoe laster hierdie persoon ek is jammer ek gaan nie verder aan met hierdie bevryding gaan nie die, die, die woord is hart en duidelik dat enige son vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster en weet julle wat die Here het vir my gesê gaan aan die Heilige Gees het in my hart vir my sê ek moet aangaan op die ouene van die dag om 'n lang storie kort te maak het die, die seun met 'n vriend van hom op skool op sy vingers gesny 'n bloedverbond gemaak en daai vriend van hom het dood vir ongeluk in die Vrystaat en 'n Kar ongeluk en op hierdie vyf dag was dit daai daai bloedverbond wat hulle gemaak het was die geestelike reg van 'n afgestorwe gees om deel van hierdie persoon wat voor my gesit het, hierdie jong seun se lewe te wees en dit was die afgestorwe gees wat op hierdie vyf dag vir God so gelaster het en toe die jong seun wat voor my sit daai sonde van bloedverbond wat hulle 'n bloedverbond gemaak het bely aan die Here en vir die Here vra vir vergifnis toe maak die Heilige Gees daai persoon vry dat ek gevoel sê daai jong seun En dit geweet wat omtref nie. En weet julle toe ek terugry van die Vryheidsdag af het ek vir die Here gesê ek het nie ek het nie regtig antwoorde wat dit wat ek gesien het vandag ek is uit die veld geslaan en die Here het vir my kom leer moet nooit 'n persoon op sy uiterlike oordeel nie moet hom ook nie veroordeel nie bemoedig jou eie gevolg trek as maak jy luister net na die stem van die Heilige Gees en ek wil vandag vir julle sê as ek nie die Heilige Gees gesteen daai dag kon gehoor het nie het ek heel moontlik my rug op daai persoon gedraai teruggekom huis toe en hy was verlore vir die koninkryk van God hy kon nooit loskom van die gevangenskap van Satan waarin hy vasgevang is nie ek wil vandag vir julle sê Dit is 'n ongelooflike voorreg om die Here op hierdie diepte in die Gees te Ariana te kan ken en te werk vir hom. Absolute voorreg, maar ek wil vandag vir jul sê baie mense hier buitekant is met 'n halwe waarheid bedien. En die Here gee vir my eh uh, Lukas 12 wat ek graag met julle wil deel wat die Here op my hart druk. Wat baie mense vra van my, maar kort ons kien nie hierdie geestelike ding en dit word ons nie geleer nie. Gaan ons gepenaliseer gepenali word? As ons nie die volle waarheid van van die woord veral in die geestelike aspek van ons geloof ontvang het nie en ek het vir die Here gebid en die Here het vir my hierdie hierdie pragtige skrif gegee Lukas 12 vers 47 en 48 ek lees dit vir julle lyk dit mooi wat die Here hier sê die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê maar wat nie gereed gemaak of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie sal 'n swaar straf kry dit is van ons wat weet so as jy weet en jy nog steeds terugval in sonde en nie doen wat die Here vir jou sê nie gaan jy 'n swaar straf kry. Maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoen het wat straf verdien, sal 'n ligte straf kry. Van elkeen aan wie baie gegee is, sal baie geëis word en van hom aan wie baie toevertrou is, sal meer gevra word. Dis die skrif wat die Here vir my gee om die wat nie die volle waarheid ontvang het nie, wat jou moontlik al gesterf het, wat wat 'n uh, oorlede is, dit nooit ontvang het nie. Hierdie is die tipe skrifte wat op die ander vyf dae, die dag van oordeel natuurlik uh, sou manifester en wat die Here ook die woord vir ons sal bring wat dit aanbetref. Ek wil vandag vir jou gesê het, ek wil vandag vir julle sê dat wie gaan verantwoordelik gehou word op al hierdie dinge? Wie gaan verantwoordelik gehou word op die finale daarvan oor jy wanneer Jesus Christus kom, as die trompet blaas, Jesus stuur sy engele uit noordoos, suidwes, na al die windrigters toe, die uitverkorenes word bymekaar gemaak en uh, natuurlik word die kaff van die koning geskei en in die in die in die hel gegooi waar daar gewenende gekner van tande sal wees. Maar Woord is hart en duilik wie gaan verantwoordelik gehou word op die finale dag van oordeel. Is Jakobus 3 vers 1 is die eerste vers wat die Here vir my gee wat die woord hart en duilik sê nie almal van ons moet leermeesters wil wees nie want ons gaan anders te beoordeel word. As jy 'n geestelike leierse dominee, pastoor, leraar of profeet Prester of profeet en jy gee leiding vir mense, jy wil voorloop en jy praat natuurlik in die naam van die Here of jy het jouself opgeroep, God het jou nie opgeroep nie en jy het mense mislei, hulle na die hel toe gelei deur jou valse leerstellings. Wil ek vandag vir jou sê, jy gaan definitief pa staan daarvoor, jy gaan rekenskap gee vir dit wat jy op aarde gedoen het. En dan baie baie belangrik, nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, Matteus Matteus 13, um, ek gaan dit vir julle lees vers uh, ja, ek gaan julle nou sê Matteus 13 vers 41 tot 43. Matteus um, 13 vers 41 tot 43. Luister mooi, dit is wat op die dag van oordeel gaan gebeur wanneer Jesus voor ons staan. Die seun van die mens sal sy engele uitstuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val het. OK, dit gaan vir jy gaan verwyder word en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oën gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wie oor het moet luister. Dit harte en al die skrifte wat die Here vir my gee. So ja, daar gaan mense gaan verantwoordelik gehou word, mense wat ander in sonde laat verval het. En dan natuurlik jy en ek en elkeen wat vandag na hierdie leerstel luister, as jy God se wet natuurlik nie gehoorsaam nie, hoe gaan jy weet wat sonde is as God dit nie vir jou wys nie? En dis hoekom die 10 gebooie en wette daar is om vir jou te leer wat is reg en verkeerd in God se oë. Definitief, dis hoekom die woord vir ons, dis hoekom die Here dit vir ons gee. Ons moet altyd onthou dat die oordeel straffe vir gelding kom God toe. Dit kom in jou toe nie dit kom nie my toe nie kom die satan toe nie die oordeel straf en vergelding kom god toe dit kom hom maar alleen toe Ek wil vandag vir julle sê dit is tyd dat ons al terugdraai na die Here toe, dat ons al bekeer, dat elkeen sal teruggaan na die tekenbord, toe selfondersoek sal doen, nie net sondebelynes sal doen nie, maar ook vir bevryding sal gaan. Daar's 'n groot verskil tussen sondebelynes en bevryding. Dit is twee verskillende dinge. Jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vleesheid. Ja, natuurlik het jy jou sondes, as jy jou sondes aan die Here bely, gaan hy jou vergewe, maar die regte, die geestelike regte van Satan se bose magte moet gebreek word en dis hoekom bevryding daar is. Deur mense gaan na mense se toe wat deur God geroep is om natuurlik hierdie werk vir hom te kan doen en natuurlik staan op vir Jesus se bevryding elke aand 8 uur of staan op vir Jesus op die Facebookblad en dit is natuurlik op DVD beskikbaar en op WhatsApp is dit beskikbaar. As jy wil gaan lees, die woord praat hartendelik in Deuteronomium 28 de Deuteronomium 28, wanneer seën God te land, wanneer vervloek God te land, neem tyd en gaan werk daartoe, gaan kyk Maar die Here weet wanneer seën hy land te wanneer vervloek hy land en dan vergelyk hy jou land met Deuteronomy 28 en jy sal natuurlik al jou antwoorde daar kry. Ehm um, ons moet bid vir mekaar. Dit word op my hart gelê dat ons al bid vir mekaar. Luister mooi wat die woord sê, jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself of hy wit pink pers of swart, as jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek. Seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg, bid vir die wat jou vervolg. My liewe boetie en sussie, ek hoef julle niks te vertel wie julle vyande is, hy buite in 'n boom word aan sy vrugte geken. Jy kan na enige persoon hier buite kyk of hy wit, bruin of swart is en jy gaan een van twee in sy lewe sien. Jy gaan of vir Satan in sy lewe sien of jy gaan vir Jesus Christus uit sy lewe uit sien, manifesteer uit sy lewe uitskyn. 'n Boom word aan sy vrugte geken. Dis wat Jesus Christus ons kom leer het. Ek wil vandag vir julle sê, wees voorbereid sin die feit van vir wie hy werklik is. Hoe nader ons aan die tyd kom wat Jesus Christus gaan terugkom, wat die wederkoms wat wat Jesus Christus terugkom, wat ons nader aan die wederkoms beweeg. Hoe meer sal die verval van die mens toeneem. Die liefteloosheid, die minagting van die wet van God sal toeneem en dit is elkeen van ons het ons eie keuse, ons eie besluit hoe ons die Here gaan dien, gaan ons getrou wees aan die Here se woord of gaan ons uh, die die pad van die wêreld volg. Onthou as jy lou is, gaan God jou uit sy tyk spoeg. Jy kan nie koud of lou wees nie, dan gaan jy dit nie maak nie. Jy moet vuurwarm wees vir Christus Jesus. Ek wil vandag vir julle sê hou julle lampe vol. Dat die lig skyn in julle lewe uit te wees diensbaar en bruikbaar vir God se werk. Sit jou geloof in jou voete. Dis verskriklik, verskriklik baie belangrik. Onthou by die Here is gehoorsaamheid belangriker as offers. My liewe broers en susters, jy gaan baie mense kry op die ou einde. By mense wat God laster, wat hom bespot, wat hom 'n uh, graf van hom maak en van sy van sy gesaafde bespotte maak en wat die Here vloek op aarde en van sy leerstellings in die Bybel is oudtyds en dis 'n bespotte maak daarvan. Maar ek wil vandag vir jou sê, sien die vyand vir wie hy werklik is? Ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. Hier's verskriklik baie uh, uh, van die mense hier buite, van God se skepping, van die mensdom hier buite, witbreine swart in hierdie land en hierdie wêreld wat vasgevang is in bose gevangennisskap van Satan. Jy glo in die Heilige Gees, kan jy hom sien? Nee, Kurt, jy kan hom nie sien nie. As jy vandag sterf en jy gaan hemel toe, kan jy dit sien. Ja, Kurt, ek wil hemel toe gaan. Kan jy die hemel sien? Nee, jy kan dit nie sien nie. God die Vader wat op sy troon sit daar bo in die troonkamer, kan jy dit sien? Nee, jy kan dit nie sien nie want dis alles in gees en jy ek wil vandag vir elke boetie en sussie sê, soos Satan, soos jou vyand ook in gees. As jy nie glo in Satan en sy bose magte, wil ek vandag vir jou reguit sê, dan kan jy onmoelik ook die in in die Heilige Gees. Dit is tyd dat ons sal ophou melk drink in ons geloof. En begin vleië eet in ons geloof, begin as 'n een eenheid verenig. 1 Korintiërs 1 Korintiërs 1 Korintiërs 10 vers. 1 Korintiërs 1 vers 10. Skiet tog. Sê die Here ons moet eensgesind wees met mekaar. Ons daar moenie verdeeldheid tussen mekaar wees nie. Ons sal moet begin hande vat, wit bruin en swart, as 'n een eenheid sal ons moet verenig. Elke persoon wat in Jesus Christus glo, wat hom aanneem as verlosser en saligmaker en as koning van hulle lewe, dis tyd dat ons sal hande vat. Hande moet vat. As 'n een eenheid op ons knie moet val en tot God roep dat hy vir ons uitkoms gee in hierdie land al hierdie geese bose slinksige geestelike aanvalle op Suid-Afrika dat die Here nie net daai vyande sal teenstaan en weerstaan nie maar totaal en al tot te val sal bring selfs daar waar satan mense misbruik as vestings om al sy vuil werk te doen dat die Here die harte van klip uit mense uit se harte se liggame uit sal ruk en vir harte van vleis sal gee van liefde en om gee geduld met mekaar my liewe boetie en sussie En jouself gaan jy niks reg kry nie. Es een persoon wat hierdie land kan verander en sy naam is Koning Jesus Christus. Jou krag, jou geloof moet na jou dade toe gaan. Sit jou geloof in jou voete. Wees dienskbaar en brykbaar vir Here en bid dat Hy vir jou visie sal gee, dat jy nou tydig dinge reg sal maak vir die pad wat voor lê. Jy kan sien die plaas word warm ge, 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 gedraai en weet jy wat? Ons moet die Here kan loof eer en prys al is ons op pad. So Saterdag Mesakh en Abednego, al is ons op pad na die oën toe. Al word ons soos Daniël en Eliochou goeie moet ons die Here kan loof ereprys in goeie en slegte tye. So ek wil vandag vir jou sê, is nou 'n goeie tyd om jou saak met die Here reg te kry. Gaan vir bevryding, bely jou sondes, gee erkenning vir een God en dit is die die die, die almagtige God, die Drieenige God. Moenie hande vat met ongelowiges, moenie moenie hande vat saam met mense wat ander gode aanbid en dien nie. Jy gaan nie vrug dra nie. Die woord praat hart en duidelik en ek wil vandag vir jou sê, bid vir mekaar. Ons krag lê in gebed. Ons krag in fas of saam moete hande vat. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Dit is nie 'n one man show nie. Ons is deel van die een liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 en, en die woord sê as een dit lei, lei le almal saam. Hier's baie mense hier buite wat nog nie wat nog nie Jesus Christus ontmoet het nie wat nog nie tot bekeering gekom het nie wat vasgevang is in die gevangennisskap van Satan die tyd van slegpraat en mekaar met klippe gooi en mekaar met stokke slaan is verby my liewe boetie en sussie jy sal moet begin keuses maak hoe wil jy die Here dien gaan jy die woord sê nie almal wat sê Here Here sal in die koninkryk van God ingaan. En wat help dit jy noem my Here, Here, maar jy gehoorsaam nie my woord nie. Elkeen van ons maak keuses, maak besluite. Gaan vandag teken word toe, gaan doen selfondersoek, kyk na jou lewe. Jy woon nie as Jesus Christus afkom voor hom staan en na kom, jy wil weet waar jy gaan. Dat die dooies die dooies begrawe, volg jy my. Dis Jesus se woorde. En ek wil vandag sê, volg hom. Gaan uit En Sondag nie meer, hier son is sonnes vergewe. Gaan uit en Sondag nie meer. Jy moenie God uittart, jy moenie van God se genade of van Jesus se dood aan die kruis bespot te maak. Jy sorg dat jou lewe reg is en dat jy Jesus bo alles wat jy doen verheerlik hier buite. Ek hier en ek sê vir almal baie baie dankie vir die forek om hier leerstelling met julle te te kan deel. Mag die Here water en kunsmis op die saad gooi en mag hy die lande in oes as die saad ryp is in Jesus Christus se kosbare naam. Geseënde dag daarvoor julle vrede word vir julle toegewes. Baai baai.